Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Albert Hall Lewensentrum. Baie welkom ook al ons kykers wat vandag weer inskakel hier op ons erediensttyd. Nou, ons gaan vandag praat oor iets van die geheim van die sleutels wat ek en jy gekry het. En weet jy dat jy sleutels in jou hand gekry het? Sleutels wat amazing goed kan oopsluit. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Prys die naam, die koning van die hemel, ek roem die naam, die een wat ewigheid vasthoud. Ek gee u eer, want u is hoog verhewe, sit verhoog bo alle rykdom, mag en krag. Prys die naam, is die lam wat geslag is, roem die naam, o priester van my leven, gee die lof, in wie se bloed gevloei het, roem die naam, die koning van die heelal, u is waardig Jesus, engle buig neer voor die lam, is waardig Jesus, ek besing die grote naam, U is waardig Jesus, U is al wie my kan het, U is waardig Jesus, U is die bron van alles wat ek het. Ons het die afgelope 2 weke nou gepraat oor die lewe saam met Jesus, die uitnodiging van kom na my toe en ek gaan jou leer oor jou lewe en ek gaan jou blydskap gee. Daai woorde wat Jesus gesê het, ek het werk om te doen vir die Vader, maar hy het my alles gegee wat ek nodig het om die werk te kan doen. Laasweek het ons kyk na blydskap, né? Blydskap is, my naam is geskryf in die boek van die hemele. Ek het 'n ander identiteit. Ek is 'n human being. Ek is nie 'n doing nie. Ek is nie 'n werker nie. Vandag wil ek met jou praat oor God het vir jou alles gegee wat jy nodig het om sy wil te doen. Dis so 'n belangrike beginsel. En ek het gedink aan 'n sleutel. Jy het 'n sleutel in jou hand. Baie van ons weet nie eers ons het die sleutel en ons weet nie eers wat die doel van die sleutel nie. Nou, ek het al 'n paar preke, stories al oor, illustrasies gehoor oor sleutels en koevertjies en goed, sit 'n koevertjie in 'n ou se sak met al die antwoorde in en die ou weet nie as hy die koevertjie in sy sak nie, of een wat ek gehoor het is van die jong man wie se pa sterf en al wat langs die pa se sterfbed is, is 'n sleutel. En die banke en almal wil die huis kom vat en die rekeninge word nie betaal nie. En die jong man is onder verskriklike stres, want ewe skielik met die afsterwe van sy pa is daar nie geld nie en daar is nie 'n toekoms vir hom nie en al hierdie bekommernisse en al wat langs die bank lê of langs die bed gelê het op die bedkassie was 'n sleutel. Nou, na maande se stres en bekommernisse en die banke wat bel en die prokureurs en gaals, wonder hierdie seun wat is hierdie sleutel? En toe hy begin uitvind en bietjie uitvra en navorsing doen, kom hy agter is een van hierdie sleutels wat by die banke is wat hierdie treasure boxies hou binne in die bank. En hy vind uit watter bank en hy gaan sluit uiteindelik met hierdie sleutel hierdie boksie oop binne in die bank en dan kry hy polisse en die testament en hy kry die huispapiere en hy kry aandele in sekere maatskappye, sertifikate en dan was dit hierdie hele lewensverandering toe hy net gaan uitvind wat was hierdie sleutel en wat het my pa vir my agtergelos en wat kom hy alles toe en hoe sy hele lewe verander het net omdat hy die sleutel gebruik het en ontdek het. Nou, dis maar net 'n oulike storie. Maar daar is iets in hierdie stories, en ek, soos ek sê, ek het al 'n paar van hulle gehoor, maar hier is iets in hierdie stories, en is iets van, God het aan my en jou goed gegee, en ons weet nie altyd wat het hy vir ons gegee nie. Ons doen nie die moeite, die huiswerk, om te gaan ontdek, wat het hy gegee, wat beteken het. Ek bedoel, die Bybel is hierdie massiewe sleutel aan my en jou, vol waarhede, vol beloftes, vol geheime, skatte, treasures binne in die Bybel. Ons almal sit met 'n Bybel. Jy kan hom op jou foon hê, jy kan hom langs jou bed hê, jy kan hom in hardkopie hê, jy kan hom op die internet hê. Ons almal het amper 'n Bybel, maar ons besef nie die
ongelooflike sleutel wat die Bybel vir ons lewens is nie. En van ons gaan deur stres en hel en van ons beleef verskriklike goed en die antwoord is reg by ons. En ons weet het nie, is op die bedkassie by ons. En ons gebruik het nie. So iets van die sleutel is aan jou gegee, die antwoord is aan jou gegee. Die oplossing vir baie probleme in jou lewe is deur Jesus aan jou gegee en ons weet het nie. Kom, ek gaan lees vir jou een van hierdie stories oor die sleutel in die Bybel en hoe ek en jy dit in 2018 kan gebruik en hoe ons dit moet gebruik en hoe ons dit moet dieper explore en ontdek wat is die sleutels wat God vir ons gee. Matteus 16:13, story van Jesus, hulle loop saam met die disciples, kom ons kyk wat daar gebeur. Toe Jesus in die omgeving van Caesarea Philippi kom, vra hy sy disciples, wie dink die mense is ek? Die seun van die mens. Wel, antwoord hulle, party sê, u is Johannes die doper, ander weer, u is Elia, nog ander Jeremia, of een van die ander profete. Hy sê toe vir hulle, en wat van julle? Wie sê julle is ek? Simon Petrus het geantwoord, u is die Messias, die seun van die lewende God. Jesus het hom geantwoord, gelukkig is jy, Simon, seun van Jona, want my hemelse Vader het dit aan jou bekend gemaak. Hierdie wete het jy nie van enige mens ontvang nie. Ek verklaar nou vir jou, jy is Petrus. Op hierdie rots sal ek my kerk oprig en al die magte van die doderyk sal dit nie oorwin nie. Ek vertrou die sleutels van Godse koninkryk aan jou toe. Wat jy ook al op aarde toesluit, sal ook by God toegesluit bly. En wat jy ook al oopsluit, sal ook by God oopgesluit bly. Ek dink die mense in die gemeente weet al, is een van my gunsteling verse, om te weet die gesag wat ons het, en die koninkryk van die hemele, niks kan het stop nie. En ek en jy is deel van die koninkryk, ek het al gepreek oor die momentum, nie. Hierdie koninkryk wat momentum kry, en die poorte van die hel kan het nie keer nie. Mense kom tot bekering, siele word gered, of die kerk sy werk reg doen of nie, of predikante hard werk of nie. Godse koninkryk vat nuwe grond, dag vir dag, hy vat het in jou lewe, hy vat het in my lewe, en God gaan wen, ek bedoel, lees jou Bybel klaar, hy wen, en sy koninkryk kom, maar in hierdie stikkie, is het hier die hele gesprek van, wie is Jesus, en hoe Petrus sê, hy is die seun van God, en dan hoe God, of hoe Jesus vir Petrus sê, ek gee aan jou die sleutels van die koninkryk van die hemele, en wat jy oopsluit, sal oopgesluit wees, en wat jy toesluit, sal toegesluit wees, baie oulik, as jy in Rome, in Italië is, en jy is by die Vatikaan stad, en jy kyk na al die groot kerke en beelde, dan sê jy altyd Petrus kry, met sleutels in sy hand. Al die beelde van Petrus het hy sleutels, en dit praat van die sleutels wat aan jou en my gegee is, hier op aarde. Nou, hierdie sleutels praat oor wees in beheer, weet gesag, wie kan werk doen op aarde, wie kan goed oopsluit en toesluit op aarde, en wie kan verandering bring op planeet aarde. En hier is die antwoord, ek en jy, die kerk, ons het beheer. Nou, kom ons praat bykie oor die beheer. Baie mense sê, moet nie bekommer wees, die God is in beheer. En dis prachtige woorde, staan eintlik nergens in die Bybel nie, maar is ou mooi sinnetjie. Moet nie bekommer wees, die God is in beheer. Kom ek leer jou net iets, een sleutel wat jy moet besef. Ja, God is in beheer, God is God, hy is ultimate in beheer. Maar het jy geweet, God het beheer afgewentel na die mens toe. Kom ons begin in die begin, Adam en Eva. God gee vir Adam sleutels. En hy sê, gee name aan al die diere, bewoon hierdie aarde, bewerk dit, maak hierdie planeet, een beter plek, vermenigvuldig, kry kinders, doen al hierdie goed, want ek gee aan jou sleutels, Adam. En Adam kry die sleutels, en hulle kry kinders, en wat doen Adam? Hy sondig. En met sy sonde, wat doen hy? Hy gee van die sleutels oor aan die Satan, aan die duivel. Nou, laas week het ons lekker gekyk na skrif, waar Jesus sê, ek het die duivel, die Satan, soos een weerligstraal uit die hemel uit sien val, en ek gee aan julle mag en gesag, want hier is die realiteit, die duivel het gesag by Adam gevat. En dis waarom die duivel, die Bybel beskryf hom as die God van hierdie wereld. Die duivel kom by Jesus en dan versoek hy Jesus, en hy sê, ek kan aan jou die koninkryke van hierdie wereld gee. Die duivel het mag hier op aarde. Die duivel het
die mag oor die dood gehad. Duidelijk, het sê duidelijk in die skrif, dat hy wie mag oor die dood het. Dit was die duivel. Hy kon mense in die ewige hel dompel en die ewige vuur laat brand. Hy kan mense versoek, hy kan mense verloon. Die duivel het gesag hier op aarde gehad as gevolg van Adamse sonde. En toe hy die hemel uitgeval het, wat Jesus sê, het hy hom gesien val op die aarde, en hy loop rond op die aarde, en hy versoek mense, en hy maak mense seer, en hy demoniese kragte, ons moet dit weet, mense. Maar nou kom Jesus en hy kom by Petrus en hy sê, ek gee die sleutels weer terug in jou hande. Want Jesus het die sleutels by die vyand gevat. Toe hy sterf op die kruis en hy oorwin die dood deur sy gehoorsame lewe aan God die Vader, het hy weer die sleutels oor die doderyk teruggevat. En God het weer volle beheer en gesag oor alles op planeet aarde. Hy het totale mag en krag. As jy die skrifte gaan lees, sal jy sien, hy sê, hy het alles onder sy voete onderwerp. En as hy sê, alles bedoel hy, alles, selfs die dood, selfs die mag van die krag van die dood, is onder die voete van Jesus. En nou kom Jesus en hy sê, ek gee aan julle die sleutels. So mens, ek wonder of ons het altyd besef, ek en jy het sleutels in ons hande, om ons wereld te verander. Ons het sleutels in ons hande om ons kinders se lewens te verander, om ons kerke te verander, om ons land, om Suid-Afrika te verander. God gee aan my en jou alles wat ons nodig het om sy werk te doen. En hier is my gedagtes net hoor. Ons maak soveel verskonings. Ons gaan soveel keer in baie respect en liefde, gaan sit ons die sleutels terug in Jesus' hande en ons sê, Jesus kom doen die werk. Jesus kom red mense. Jesus kom verander die wereld. En Jesus sê, nee, die sleutels is in jou hande. En hierdie preek gaan jy nog baie by my hoor, ek gaan het oor en oor preek, totdat die mensdom besef, totdat ek besef, die sleutels is eintlik in my hande. En ek moet besef, hierdie sleutels kan goed oopsluit en goed toesluit, en hierdie sleutels kan die wereld verander. Nou, jy vraag my, anders, hoe werk hierdie sleutel? Is dit magic simsalabim tricks? Is dit, ons het hierdie spiritual powers, en ons kan net weird goed doen? Nee. Hierdie sleutels het baie meer te doen met hoe jy praat en hoe jy leef elke dag van jou leven. Leef jy met hy gesag. Kan ons teruggaan na laasweekse versie toe wat ons behandel het, waar Jesus sê, ek het die vyand, ek het die duivel, soos een weerligstraal in die hemel uit sien val, en dan sê hy, ek gee aan julle mag om op slange en skerpe joene te trap, en die vyand kan met al sy woede en met sy hele aanval teen jou kom, en niks sal jou leed aan doen. Onthou jy daai skrif? Dis hoe ek en jy leef elke dag. Dis baie te doen met my geloof en my attitude elke dag. Dis in my hand. Ek kan kies hoe ek optree. Ek kan kies hoe ek praat. Ek kan kies hoe ek negatief word oor ons land, oor politisie, oor ekonomie, oor geld, oor siekte. Ek kan kies wat kom uit my mond uit. Kom daar gesag uit my mond uit? Kom daar lewe uit my mond uit? Ek kan kies hoe ek vir my kinders 'n attitude leef van my God is in beheer en hy het vir my sleutels en krag gegee. Dit het baie meer te doen met hoe ek net leef en praat elke dag as simsalabim. En wat ek bedoel met simsalabim is, jy weet, ons het ons baie keer, ek leef my hele week soos 'n horribale, ongelowige, miserable mens, en aan sondag wil ek 'n heilige gebedjie bid. Dit werk nie so nie. Die sleutels is maandag in jou hand. Die sleutels is dinsdag aand by die etenstafel tussen jou kinders, is die sleutel in jou hand. Hy is by die werk woensdag in jou hand. As jy tussen mense praat oor die land, oor die toekoms, as jy met mense praat oor God en die woord en heilige, die sleutels is elke dag in jou hand. Nie net sondag nie. Nie net sondag gou paar skietgebekies. Nie net vroegoggend paar skietgebekies. Nou wil ek goedjies oopsluit en toesluit nie. Die sleutels is a way of life. En Jesus kom en hy gee hy sleutels en hy sê, werk saam met my. Ons moet hierdie wêreld 'n beter plek maak. Ons gaan terug na Adam en Eva toe. En ons is weer in die tuin en ons het weer gesag. Maak hierdie wêreld 'n beter plek. Gaan belê in hierdie wêreld. Gaan investeer in hierdie wêreld. Kom en vertel vir mense van die koninkryk van God. Belê in mense in die ewigheid en vertel van Jesus. So, daai sleutels is in ons hande. Eerstens, in net ons geloof. In ons attitude, in ons woorde, is hierdie sleutels. En ek moet 'n wag voor my mond sit. Ek kan baie vinnig weghardloop met 'n baie negatiewe mond, en klomp goed vertel oor die land, klomp goed wat ek lees in koerante, klomp goed wat my kwaad maak. En dan wat versprei ek?
Ek versprei sleutels van ek het opgegee. Ek het die mag nie. Hierdie mense verwoes goed, of die mense doen dit, en die mense doen dat, en ek praat negatief, asof die sleutels nie in my hand is nie. So, my attitude, my woorde, my geloof. Tweedens, waar lê die sleutels? Ja, verseker in gebed. En my vraag is, hoe bid ons? Baie van ons bid ongelowige gebede. Ag Here, as U wil, kom help ons hiermee. Hy het klaar gesê wat is sy wil. Sy wil is, ek gee aan jou gesag. Jy kan teen die vijand opstaan en teen al sy werk, en hy sal jou geen leed aan doen. Laatste week vir jou gesê, geen wapen wat teen jou gevorm word deur die vijand, sal bly staan nie. Dis klaar God se wil. Jy kan in oorwinning klaar leef. So ons het baie keer hierdie, ek wil sê, negatiewe gebede, skinder gebede, ongelowige gebede, noem het wat jy wil. Ons het hierdie, pathetic gebede, ag Here, arme ek, jy weet, ons beteken niks, my gebed het ook eintlik geen krag nie, en ag ek Here, ek weet ook nou nie of u hoor nie, en ja, ek so groot miserable sondaar, en u luister nie na my, ons kan so, ons kan so pathetic bid partykeer. Wat van? Jy vat jou sleutels en sê, in die naam van Jesus, sal die poorte van die hel nie wen in ons skool nie. En het sal nie my kinders steel in 2018 nie. En geen siekte of geen wapen wat die vijand teen ons beplan nie. En werksverlies en armoede en korrupsie en geweld. Geen wapen wat die vijand... Ek begin bid in lijn met my sleutels. En ek tree op in lijn met die gesag van Jesus. En ons begin het meer met daai geloof op te tree. As met... Ag, ek wonder nou wat hierdie ou sleutelkie, en ek wonder of hy nou iets kan doen, en ag Here, as u wil, gebruik nou maar hierdie ou sleutelkie. Begin optree en bid en leef, soos mense wat weet, ek het 'n sleutel. En ek wil afsluit, waar kom hierdie sleutel vandaan, en jy moet dit verstaan, die sleutel kom van die kruis af. Die dag toe Jesus op die kruis sterf, mense, het hy die volle prijs betaal vir die straf en die sonde en siekte en krankheid en geweld en 'n vieslike dooie wêreld. Hy het die prijs klaar betaal, volmaak betaal. So wanneer ek en jy pathetic leef, sê ons Jesus het verniet gesterf. Wanneer ek en jy nie in lewe en oorvloed en blydskap en geluk leef, as ek en jy nie met geloof en oorwinning leef, nie sê ons, Jesus het verniet gesterf, Jesus' kruis dood het niks beteken nie. Toe Jesus deur die krag van die Heilige Gees uit die dood het opgewek word, die skrif sê, daai selfde lewe wat Jesus uit die dood het opgewek het, daai lewe is in jou en my, dis ons sleutels, ons het lewe, ons het aansteeklikheid, ons het passie, ons het energie, ons het love, steur ons self nie, dis in Christus wat uit die dood het opgestaan het, en die selfde Gees is in my, is in jou. So kom ek en jy begin te leef met ons sleutels. En ons leef anders, en ons leef oorwinning, en ons leef sukses, en ons leef liefde, en ons leef in die krag van Christus. En ek en jy spreek hierdie oorwinning oor ons lewe, oor ons kinders, oor ons land, want ek en jy hierdie sleutel. Dis my en jou werk om het te doen. Niemand anders gaan het doen nie. Geen engel, nie Jesus self, nie God self gaan het doen nie. Het die sleutels vir jou en my gegee. Kom ons begin leef met die sleutels. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Wat ek in die lewe het, kom uit u groot hand, o, u groot hand. Alles wat ek in die lewe het, kom uit u groot hand, o, u groot hand. U is heilig, heilig, heilig. My in u hand, o, u groot hand. U is heilig, heilig, heilig. U hou my in u hand, o, u groot hand.
Ek wil saam met mense bid wat wil sê, dankie vir die sleutels, Here. En ek gaan begin optree met die sleutels, oor my gesin, oor my lewe, oor my werk, oor my liggaam, oor my verhouding met God. Ek gaan optree met die sleutels, kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat Jesus die sleutels van die koninkryk terug in ons hande geplaas het, wat die duivel kom steel het deur die sonde, het Jesus op die kruis weer oorwin. En nou in die naam van Jesus bid ons vir ons land, ons bid oor ons huwelike, ons bid oor ons kinders, ons gesinne, ons werke, ons liggame. Ons bid in die naam van Jesus, die oorwinning wat U ons beloof het. Dankie daarvoor, Here, mag ons so optree, elke dag van ons leven, in Jesus naam. Amen.